Goeiedag, graad 7 leerders. Dis meneer Koos Kreer hierso. Ons gaan 'n bietjie kyk na vandag se geografie les van week 6, 11 tot 15 Mei. En natuurlik is ons by natuurrampe, wat ons bietjie gaan kyk na die nagevolge van vulkane en aardbewings om die samelewing en almal wat daar betrokke is. Belangrike inligting van die week. Hierdie is slegs 'n opsomming van die werk in julle handboek om die werk beter te verduidelik. Gebruik asseblief steeds jou handboek om die werk te voltooi. Die aktiwiteite van die handboek word in die skrif voltooi. Werk sal weer in diepte mooi verduidelik word wanneer die skool begin. Memorandums word ook verskaf saam met die weekse aktiwiteite. Maak seker die werk word gemerk. Sterkte vir die week. Soos ek gesê het op die vorige opname, gaan ons hierdie week kyk na aardbewings en nagevolge en vulkane. Hoe dit die samelewing tref en wat is die nagevolge na dit, hoe die mense aanbeweeg en soos julle kan self sien in die foto wat ek hier vir julle het, die aardbewings en vulkane het gewoonlik gewelddadige nagevolge op die geboue en infrastruktuur en almal wat gepaard gaan, die mense se lewens daarin en al die situasies om dit. Gevolge van aardbewings. Aardbewings vind meer as 6 op die Richterskaal meet, het gewoonlik skadelike gevolge. Hulle kan eiendom vernietig, mense beseer of laat sterf, asook brande, tsunamies en siektes veroorsaak. Aardbewings kan 'n negatiewe uitwerking op mense se lewens hê. Dit kan beserings en die dood en siektes, ontworteling en armoede insluit. Beserings en sterftes. Wanneer aardbewings plaasvind, is daar baie mense wat sterf en baie beserings in die rampe, wat dan baie druk op die land se mediese dienste sit. In 2010 was daar 'n aardbewing in Haiti en daar is meer as 300.000 mense dood. In Haiti se geval was daar nie vroeë waarskuwingsstelsels nie en mense het nie genoeg tyd gehad om hulle huise te ontruim nie. Soos wat jy gaan sien ons verder gaan, baie lande kan nie hierdie waarskuwingsstelsels bekostig nie. So, daar is nie tyd om die dorp of die stad te ontruim voor hierdie rampe plaasvind. Siektes. Na aardbewing is lewensomstandighede dikwels baie onhigiënies, omdat aardbewing skade aan watervoorrade en rioolstelsels kan veroorsaak. Die water en kos word besmet met siektes soos kolera en ander siektes wat gevolg. En baie kere is dit so dat rioolpype bars en gewone waterpype, dat die rioolwater in die gewone pype ingaan en jy kan vir jouself dink dit baie onhygiënies is vir die mense om die skoon water dan te gebruik en baie pype bars in die situasie, so daar is nie skoon water om te drink. Ontworteling. Sterk aardbewings vernietig mense se huise en baie van die dienste in die gebiede waar hulle woon, soos winkels, skole en hospitale. Baie ondernemings en fabrieke kan ook deur aardbewings beskadig word. Ontworteling is wanneer 'n ramp jou dwing weg van jou huis of dit vernietig. In die situasies, 'n aardbewing en 'n vulkaan verwoes alles in hulle pad. So baie kere is mense se huise en besittings, fabrieke waar hulle werk, alles van hulle word weggevat. Armoede. Mense kan hulle huise en al hulle besittings in aardbewings verloor. Hulle het dan niks oor nie. Soms is die broodwinner in die gesin in die aardbewing beseer of dood. Dit beteken dat daar niemand is om geld vir die gesin te verdien nie. Besighede en fabrieke is vernietig in die ramp. Baie kere werk het so, in jou familie werk jou ma en jou pa, so hulle albei is die broodwinners. In sommige families is daar net een broodwinner, net die ma of die pa. In situasies gebeur het so, dat die persoon dan doodgaan, dan is daar nie iemand anders wat kan gaan werk om geld vir die huis in te bring. En die armoede is baie erg, soos julle al gesien het met die YouTube video's wat julle gaan kyk het, word dit baie lande beskadig na hierdie spesifieke aardbewings en vulkane, want die mense het nie geld vir kos nie. So armoede is ongelooflik erg na so 'n insident. Skade aan eiendomme en infrastruktuur. Aardbewing kan eiendom en infrastruktuur beskadig en vernietig, wat tot ekonomiese probleme en baie swaar kry lei.
Tijdens 2010 aardbewing in Chili is 500,000 eiendomme vernietig, wat baie geld zou kos om te herbou. Ek het 'n fotootjie ook bygesit wat jy kan sien. Baie kere in hierdie rampe gebeur dit so, dat eiendomme en geboue baie erg beskadig word, so dit kos miljoene rande om weer te herbou en reg te maak. Brande en tsunamies. Brande. Gedurende sterk aardbewings skud die aarde hewig. Dit kan veroorsaak dat olie en gaspype bars en kragdrade met hoë ladings omval. Wanneer hierdie kragdrade omval, kan die beskadigde kragdrade olie en gas van gebarste pype aan die brand steek. In die gevalle van 'n aardbewing gebeur dit so dat elektrisiteitsdrade omval en veroorsaak brande. Tsunamies. Aardbewings veroorsaak soms tsunamies, veral in die Stille Oseaan en die Ring van Vuur, wat tektoniese aktiwiteit, vulkane en aardbewings algemeen maak. 'n Tsunami is 'n reeks reuse golwe wat deur 'n onderwater aardbewing plaasvind, grondverskywing of vulkaniese uitbarstings veroorsaak word. Dit stuur golwe deur die oseaan en brande tref die kus met sterk krag en spoel oor die kusgebiede. Dit is gewoonlik groot golwe wat oor 'n gebied of 'n stad kom en die water is ongelooflik gevaarlik en nie net die watermassa wat ongelooflik sterk is nie, maar alles wat gepaard gaan in hierdie watergolf, meubels, karre, as jy in so 'n golf is, is die meubelstukke of die toerusting in die golf self die gevaarlikste, want dit kan teen jou liggaam vasgaan of jou in iets vasdruk of jou sny skerp voorwerp. Gemeenskappe in gevaar van aardbewings. In 1988 het 'n aardbewing wat 6,9 op die Richterskaal gemeet het, 'n gedeelte van Armenië in Suidoos-Asië getref. Minstens 25,000 mense is dood en 130,000 mense is beseer. Die natuurrampe vind meer plaas by sommige lande as ander. Daar is 'n mooi foto wat vir jou presies kan wys wat so natuurramp kan veroorsaak. Hoekom sommige gemeenskappe hoër risiko's as ander? Boustandaarde. Geboue wat instort veroorsaak ongeveer 95% van alle sterftes in 'n aardbewing. Gemeenskappe wat dit nie kan bekostig nie om boumateriaal van goeie gehalte te koop of om vir deeglike opgeleide bouers te betaal nie, is 'n groter gevaar van aardbewings. Baie kere in hierdie aardbewings val die geboue op die mense en soos jy nou gehoor het, nie alle lande volg die regte regulasies en kan die duur boumateriaal bekostig nie. Bevolkingsdigtheid. Wanneer 'n aardbewing 'n gebied met hoë bevolkingsdigtheid tref, kan baie meer mense beseer word of sterf as in 'n gebied met 'n lae bevolkingsdigtheid. As daar meer mense in 'n gebied bly en 'n aardbewing vind daar plaas, is daar 'n groter kans dat meer mense kan doodgaan of beseer word as 'n gebied met minder mense. Hoekom sommige gemeenskappe hoër risiko's is as ander? Dienste en ondersteuning. Gemeenskappe sonder goeie dienste en ondersteuning, byvoorbeeld ambulanse, brandweerwaens, is 'n groter gevaar na aardbewings. Hulle kan nie altyd al die mediese dienste bekostig wat ander lande het nie. Graad van gereedheid. Dit is dikwels moeilik om 'n rampbestuursprogram in 'n gebied met hoë bevolkingsdigtheid en swak infrastruktuur te organiseer. Dit maak dit moeilik om mense vinnig te ontruim of om noodvoertuie in die gebied te kry. Daarby kan sommige gemeenskappe nie vroeë waarskuwingsstelsels bekostig nie, omdat die toerusting baie duur is. En gemeenskappe met meer bevolkingsdigtheid het nie altyd die nodige mediese toestand, die nodige mense om hulle te kom help, omdat dit baie mense en 'n groot gebied is. En ek het vroeër al gesê, sommige lande kan nie almal die waarskuwingsstelsels bekostig wat jy voor die tyd waarsku as 'n aardbewing of 'n vulkaan plaasvind nie. Verminder die gevolge van aardbewings. Hoewel tegnologie wat nodig is om aardbewings te voorspel in onlangse jare baie meer gevorderd geraak het, is dit steeds nie moontlik om te sê wanneer 'n aardbewing gaan voorkom nie. Gemeenskappe moet dus sekere stappe doen om die gevolge van aardbewings te verminder. Die tegnologie is nie 100% korrek wat presies vir jou kan sê 'n aardbewing of 'n tsunami of 'n vulkaan gaan plaasvind nie. So hulle probeer die tegnologie elke dag meer en meer verbeter.
maar het bly maar so dat dit nie altyd 100% is nie. Hoe gemeenskappe vir aardbewings kan voorberei? Vroeë waarskuwingsstelsels. Hierdie stelsels is gebruik spesiale toerusting om seismiese aktiwiteit te meet, sodat hulle die vroeë tekens van aardbewings opspoor. Nie alle lande kan die stelsels bekostig nie. Japan en Mexiko gebruik dit. Rampbestuursplanne en oefeninge. In sommige stede het die owerhede gedetailleerde rampbestuursplanne om mense in te lig wat om te doen wanneer 'n aardbewing voorkom. Hulle hou ook oefensessies waar hulle 'n aardbewing simuleer en waar tydens hulle oefen wat om te doen met 'n regte aardbewing. Soos ek voorheen al gesê het, nie alle lande kan die waarskuwingsstelsels bekostig nie en sommige lande soos China wat weet dit gebeur baie by hulle die tsunamies en die aardbewings oefen voor die tyd al. Hulle het oefensessies wat hulle voor die tyd bymekaar kom en weet wat se ontruimingspatrone om te volg en waar om te gaan in 'n gebou as so iets spesifieks plaasvind. Hoe gemeenskappe vir aardbewings kan voorberei? Boustandaarde. Alle gemeenskappe wat in aardbewingszones woon, moet verseker dat hulle gebouwe volgens die regte standaarde gebou is. Gesinsplanne. Gesinne moet rampbestuursplanne ontwikkel. Dit moet insluit wat om te doen wanneer 'n aardbewing plaasvind, indien jy nog in die huis is, ontruimingsroete en 'n plek waar julle almal bymekaar kan kom indien julle tydens die aardbewing van mekaar geskei word. Die boustandaarde is soms 'n probleem, want nie alle lande kan die regte boumateriaal bekostig nie. Ek weet in sommige lande vereis hulle, julle sal sien in Amerika waar baie tornado's plaasvind, baie van hulle huise word net van hout gebou. In die einde van die dag, as 'n tornado hulle tref, is dit weer goedkoper en makliker en eenvoudiger om hierdie huise oor te bou, maar hulle het gewoonlik soos 'n spens onder die huis waar om weg te kry. Die gesinsplanne sal die families in daai gebiede gewoonlik voor die tyd met die gesin kommunikeer en gesels waar om te gaan as spesifiek so iets gebeur en waar om mekaar in die hande te kry. 'n Mens kan nie net suiwer altyd op tegnologie gaan nie, want die meeste van die kere as so 'n ramp gebeur, is die selfoontonings ook in mekaar of daarmeeheen. So tegnologie kan net so ver strek. Hoe gemeenskappe op aardbewings reageer. Wanneer jy in 'n gebou is, kies 'n naaste plek om te val. Bedek en vasthou. Wag op jou veilige plek totdat die skudding verby is en kyk dan of enige iemand beseer is. Kyk of daar mense om jou is. Beweeg versigtig en kyk vir elektriese drade, gebreekte glas en skerp voorwerpe. Wees op die uitkyk vir brande. Brande is die algemeenste gevaar na aardbewings. Wanneer jy 'n gebou moet verlaat nadat die skudding opgehou het, gebruik die trap, nie die huisbak nie. Die huisbak kan vassit en dan is jy vasgekeer. Hierdie is riglyne volgens die handboek, maar die beste wat ek sal sê is, as jy in 'n gebou is, probeer uitkom, natuurlik nie in die huisbak nie. Trappe kan ook gevaarlik wees, maar as dit jou enigste uitkoms is, gebruik die trappe. Of kom op 'n punt weg van geboue af, want as jy naby iets is, kan dit bo op jou val. So die maklikste en eenvoudigste is, kom weg van groot geboue of van groot toerusting om jou, om jouself veilig te hou in die situasie. Hoe gemeenskappe op aardbewings reageer, indien jy buite is, bly buite en beweeg weg van geboue, bome, straatligpale en kragdrade. Die meeste beserings is weens mure wat omval, vleiende glas en vallende voorwerpe. Hurk en bedek jou kop. Baie beserings vind plaas wanneer bakstene, dakbedekking en ander materiaal van geboue op mense val. In so 'n situasie, maak seker jy kom as jy buite is weg van alles af. Dit gaan die veiligste manier wees om jouself veilig te hou en elektriese drade en skerp voorwerpe is altyd gevaarlik. Hoe gemeenskappe op aardbewings reageer indien jy in 'n voertuig is. Hou stil sodra dit veilig is om dit te doen en bly in die voertuig. Moenie naby of onder geboue, bome, brug en elektriese drade stille nie. Ry versigtig weg wanneer die aardbewing verby is. Vermy paaie, brug en hellings wat dalk deur die aardbewing beskadig kan word. Die beste in so 'n situasie is
Laat jou ouders, jy kan nog nie bestuur op hulle nie, laat jou ouders jou in die motor op een veilige plek kry en bly in die kar. En soos hulle nou gesê, maak seker jy is nie naby brûe, bome of geboue of elektriese drade nie, want dit kan gevaarlik wees. Mense benodig baie ondersteuning. In hierdie situasies van aardbewings en vulkane, soos julle nou gesien het, veroorsaak dit ongelooflik baie skade. En nie net skade nie, maar mense word beseer, mense gaan dood. So in daai situasie het mense hulp nodig, mense wat hulle help. So baie lande gaan en hulle het bestuursplan en organiseringsspanne wat jy nou van geleer het. En op 'n ligte noot het ek hierdie fotootjie gekry, aan die linkerkant sal jy sien, is 'n Labrador, want hom is Frida. Hulle gebruik haar spesifiek in Amerika in sulke situasies. Hulle het vir haar skoentjies soos jy kan sien ontwerp met veiligheidstoerusting om in geboue in te gaan en mense uit te reik en basies vir die ander mense te laat weet, daar is iemand in die gebou. Want baie kere gebeur dit so, hulle raak tonne materiaal en sand en sement bo op mense lê en hulle weet nie eens daar's mense nie. In die regterkant kan jy ook sien die brandweer speel ook 'n groot rol in die spesifieke situasies om die mense uit te haal. Iets wat 'n mens vir interessantheid bietjie kan gaan kyk is, daar was so 'n storie op TV 911, ek weet nie wie van julle het dit gekyk nie, 911. En dis nogals interessant om te kyk hoe hierdie mense soms in hierdie situasies die mense help. Daar is 'n episode nogals toevallig met 'n tsunami in wat in Los Angeles plaasvind wat hierdie vloedgolf oor die dorp kom en al die nagevolge wat daarmee saamgaan en al die hartseer. Vandag se les is klaar. Ek hoop julle almal het iets geleer. En die natuurrampe is ongelooflik erg vir mense. Maar onthou ook, soos ek laatste sê, aardbewings en vulkane is deel van ons samelewing al miljoene jare en daar's 'n rede hoekom hulle daar is. Die probleem met dit is as aardbewings en vulkane en mense in die pad van mekaar kom, gaan daar altyd nagevolge wees. Ek hoop julle die les geniet. Sterkte, geniet julle week, onthou om hande te was, onthou om skoon te bly, mis julle, tot ziens.